Goeiemorgen, Oosterlig. Ik hoop jullie voel allemaal klaar alreeds. So welkom in vanochtend se eredienst. As jy 'n besoeker is vanochtend, wil ons vir jou baie, baie welkom sê. As jy vanochtend hier is om te doop en ook jou eie doop te vier vanochtend, wil ons vir jou sê, die Heere God gee vir ons soveel geleenthede om net weer op een nieuwe manier op bewus te word van sy genade op elkeen van ons se lewens. En as ons doop vier vanoggend, julle wat saam met ons dit gaan doen, julle wat gaan witnesses wees van dit, is het dit vir jou ook, dat jy vanoggend weet, God is hier met my, die lewende Here, die Heilige Een, is met my. Ek hoef nie te twyfel daaroor nie. Ek voel dit dalk nie, my omstandighede sê dit dalk nie, maar ek kan rus. En daai vraag een wat ek altyd van die Heidelbergse katechismus herhaal. Wat is my enigste troos in lewe en in sterwe? En dit is dat ek vanoggend met alles van wie en wat ek is, volkome aan Jesus Christus behoort. Mag jy gegroet wees in daai heilige naam. Ons het 'n paar goedjies wat opkom die volgende paar weke. Eerstens, indien jy nog nie weet, ons is in Lijdenstyd. Hallo? Ek het gister met 'n paartjie gesit wat ek trou oor 'n paar weke en hulle het gesê hulle het koffie, hulle het alkohol opgegee en koffie. Ek sê hoekom wil julle dit doen? Is julle mal? Hulle sê en hulle lees die Bybel van voor tot agter. Hulle is nou by Levitikus. Ek sê julle is nog maller. Jy gee koffie op, jy gee alkohol op en jy lees Levitikus. Maar daar is spesiale plekke in die hemel vir hulle. Julle moet dit try. Julle kan dit maar try. So ons is in Lijdenstyd en die paasnaweek is op pad en ons het vir die jaar juist besluit, ons gaan die evangelie van Lukas, Lukas' verhaal van Jesus' pad kruis toe, gaat ons bykie aanpak, want Lukas, hy is op een stadige journey op pad kruis toe saam met Jesus. Markus is baie hastig op pad, hy wil die story oor hem voorbij kry, hy wil hy mense moet glo. Lukas is stadig, hy vertel die heel tyd, hulle was op pad. En ons begin die donderdag van paasnaweek, die donderdag aand van paasnaweek, met ons paasnagmaal hier in die auditorium. 7:00 die aand, hou ons paasnagmaal. En ons gaan net bietjie saam dink, hoe het Jesus gekom tot by daai donderdag aand? Wat sy angstigheid by beleef het? Hoe hy nog steeds gesê het, maar ek moet daarna toe gaan. So ek wil julle uitnooi, julle wat hier is, julle wat nie see toe gaan nie, sorry nie. Ek wil julle uitnooi, join ons hier, so kom neem deel aan die hele paas naweek as dit kan. Want dit is waar die krag van die naweek juist lê, is dat dit nie net by die vrydagochtend en die vrydagmiddag by sy sterfte en die sondagochtend by die leeg graf is nie. Dit is 'n hele pad wat Lukas vir ons wil aanpak. En so die vrydag aand begin, die donderdag aand begin ons met 'n nagmaal hier, en dan vrydagoggend lekker vars, hot cross buns, curry vis, vir breakfast, en dan 9:00 ontmoet ons, julle doen nie dit hier nie. Eendag gaan ek julle kry om dit te doen, ek beloof julle. Eendag gaan ek sien hoe geel julle vingers hier is, as julle hier opdag, maar dit is 'n story vir 'n ander dag. Die vrydagoggend 9:00 het ons 'n erediens hier so in die gebou weer, waar ons saam vier Jesus se kruisiging. En weer eens gaan dit oor iemand wat saam met Jesus op pad was na die kruis toe. Die hele naweek gaan ons op pad wees. En dan ook sondagoggend, weet julle, het ons twee dienste. Vroegoggend het ons 'n op die koppie. Moenie Northam toe ry vir die op die koppie musiekfees nie. Jy gaan niemand daar kry nie. Het ons jaarlikse op die koppie diens by die Fairy Glen Natuurreservaat. Jy moet, belangrik, jy moet vir jou bespreek. Laas jaar kon ons nie op die koppie nie, toe was ons af die koppie, want ons was net te veel mense. En die jaar het ons besluit, ons wil die belewenis daarboe op die koppie het, maar ons het net 'n beperkte aantal plekke. So jy moet vir jou bespreek daar. Dit gaan net oor dat ons weet wie kom en wat moet ons doen indien julle daar is. So asseblief, kom join ons ook vir daai sonoggend op die koppie diens en dan 9:00 hierso in die hoofauditorium het ons weer ook 'n opstandingsdiens. Die twee preke gaan dieselfde wees. Die 6:00 op die koppie 1 en die 9:00 in die hoofauditorium gaan dieselfde wees. So
kies wat ze een jy wil bywoon en dan kan jy jou hot cross buns na die tyd ook gaan eet. En dan het ons 'n geleentheid na Paasnaweek, na jy besef het hoe Jesus op pad is en hoe hy saam met jou wil op pad wees en hoe hy jou wil pad toe stuur. Skuif ons is almal ons lywe pad toe om gate te gaan volmaak. Hoe cool, hoe slim is die leer as hy vertel vir jou Jesus op pad met jou gaan maak die gate in die pad reg. Ons wil jou nooi vir ons lyfskuif geleentheid, maak 'n verskil lyfskuif geleentheid in partnership met ander gemeentes. Met die ring, met NG Lardespark, join ons, en ook dialoog community, hulle join ons, want ons wil nie voel alleen, as net oostelig wat in ons gemeenskap gaat terecht, maar ons wil voel, die Here roep kerke en gelowiges hier in Pretoria, om saam die werk te doen. Vir dit moet jy ook net bespreek op die app, sodat ons net kan weet, hoeveel van die sakke, van die inhoud moet ons koop, vir die aantal mense. So ons gaan een weie streek gaat ons cover. Hoopelik gaan ons af by jou straat en jy kan vir jou bierman sê, wij sien jy wat doen my kerk, jy moet my kerk kom join. Of as jy nog nooit in die kerk was, jy kom een slag kerk toe vir jou bierman. Nooi hom sommer saam. Jy moet bespreek vir dit, dis belangrik vir dit, so dat ons dit kan weet, hoeveel mense is daar, hoeveel goed moet ons voorberei. Die Here Jesus is altyd op pad met my en jou. Daar is nie 'n dag van jou lewe wat hy nie op pad is met jou nie. Ons gaan nou 'n lied sing, ou bekende lied, Agnus Dei. Die woorde Agnus Dei in Latijns beteken lam van God. Die gewonde lam van God. Hy was perfek en hy het op pad kruis toe, was hy geslaan, hy was seer gemaak, hy was gekruisig, hy het gesterf. En as jy openbaring lees, kry Johannes die visioen. En hulle wonder, wie is die een wat waardig is om die sewe seels te kan oopmaak? Wie is heilig genoeg om het te kan doen? En die lam kom en hy sê, hey, hier is ek. Ek is gewond, ek het my stripes geïn. Ek kom hierheen en kom ongewonde, perfek, skoon, en sê, hey, laat ek het doen. En as jy vir oggend, en wat ook al jy mee worstel en sit, wonder, kan die lam van God relate met my story? Hy sê, ja, ek kan. Want ek het all the way gegaan vir jou. En as ons die lied sing, dan wil ek jy moet net vir 'n oomblik reflekteer oor jou lewe en hoe die lam van God, Jesus Christus, jou story by mekaar hou. Ek gaan vir ons bid, gaan 'n oomblik gee dat jy net reflekteer en ek gaan vir ons bid en dan gaan die band vir ons lei in die Agnus Dei lam van God lied. So sommer net daar waar jy is, jy wat aanlyn ook inskakel, net daar waar jy is, raak net bewus van die tyd waarin ons is, die God wat jy dien, die omstandighede waarin jy is, die moegheid, die lading by die werk, die crucial conversations wat jy moet het met mense wat jy moet afdank, mense wat jy moet moeilike gesprekke, familielede wat in striwelinge plaas, alles van jou in die context van die heiligheid van die lewende lam van God. Jesus, ons verdien nie. Ons verdien nie wat U vir ons kom doen het toe U U lewe uitgestort het aan die kruis nie. Maar dankie. Dankie dat U sê, juis omdat julle dit nie verdien nie, gee ek dit vir julle. En daarom moet julle my aanbid. Aanbid my met alle oorgawe. Nie uit godsdienstigheid nie, nie omdat jy vir my wys hoe hard jy kan sing en hoeveel trane kan vloei nie. Aanbid my, omdat ek vir jou lewe gegee het wat jy nie verdien het nie. O
Worthy is the Lamb. Waardig is die Lam van God. Die enigste een wat waardig is. Dis hy wat ons aanbid. Dis nie 'n idee van hom nie. Dis nie 'n story van hom nie. Dis in verhouding met hom. Hy het ons vrye toegang gegee tot God. God die Vader,
Almachtige, die skepper van die heelal, ek glo in Jesus Christus, God se enigste, ons redder en verloser, is heilig, heilig, heilig is die Heer, almachtig en waardig, waardig, waardig is die Lam vir u. Wat vir ons is, hy omring ons in sy glorie, ek glo, sy gees leef in ons, en hy lei ons in die volle waarheid. Heilig, heilig, heilig is die Heer, almal Here, dat die kruis ons herinner dat u die een is wat hopeloosheid na hoop toe verander, Here, wat hartseer na joy toe verander, Here, wat bang en angstig na vrede toe verander. En dankie daarvoor, Here, en dankie dat as ons hier die volgende lied gaan sing, Here, dat ons kan sing, U is die een wat vir ons hoop gee, dat ons het kan bly, Here, as ons het nie altyd glo nie, want U is die een wat vir ons hoop gee, soos David in Psalm 71 sê, U, God, U is die een wat vir my hoop gee, en dankie daarvoor, Here. Treasures that fade are never enough.
Here, U hoor ons gebed. Ons kan het niet soveel keer vir U sing, vir U sê. Nothing is better than You. Here, ons bedoel dit. Het is om het ons lekker is om hier te wees, soos iemand gebid het nou net daarvoor ons ingekom het, Here. Ons is nie hier omdat ons gedwing word nie, ons is hier omdat ons wie wil wees, omdat daar liefde tussen ons en U Heer, liefde wat U gevestig het, wat U establish het in, tussen ons, en U is die een wat ons uitnooi, U is die een wat ons pursue, oor en oor en oor, U is die een wat ons nie los nie, ons sê vir U dankie, Heere, dankie dat ons in U liefde kan staan, dat ons volgend veilig is in U teenwoordigheid, dat ons vrylik oor ons sonde kan praat, oor ons droogmaak kan praat, omdat ons weet, U genade dra ons, en die vergifnis onderhou ons. Heere, dankie daarvoor, in Jesus naam en allemaal sê, amen, dat is julle, ons kan sit. Jo, wat een belevenis net van die Here se heiligheid en grootheid staan ek mee vanoggend na ons gesing het. En ons gaan eintlik in daai selfde trant gaan ons aan. In die res van die boodskap, die res van die diens vanoggend. En ons sien dis die Here wat van die begin van die tye af mense roep om saam met hom heilig te wees. Om anders te wees. En dat, van die van julle wil ek vanoggend gaste is by ons. Ons is besig met die Matteus Evangelie, dis ons vierde jaar. Wat in Matteus is, ons begin vanoggend met hoofstuk 22. En net om vinnig te sê, waarmee op die oomblik is ons besig, wat is besig om te gebeur sedert Matteus 20, sedert die intog in Jerusalem? En Jesus is letterlik in tekst, na tekst, na tekst, na tekst, na tekst, is hy besig om vir Israel te wys, finaal op te roep tot bekering, finaal vir hulle te wys, dat hulle as Godse volk aanvankelijk in die Oude Testament nie hulle plig nagekom het nie, nie hulle verbondsverhouding met die Here nagekom het nie. En hy sê hierdie goed oor en oor en oor op dieselfde manier. En as mense in Israëlse story kyk, en jy kyk na die klomp tekstgedeeltes wat ons die afgelope tyd gedoen het, dan sien ons hoe dat Israël goed begin het saam met die Here. Ek het so ruk terug vir die tekste uit die Exodus gelees, waar hulle self commit het in die Here, en gesê het, Here, ons is hier, ons beantwoord u op u roepstem, ons is hier om u te dien, en hoe hulle die pad verlaat het langs die pad. Baie keer begin mense goed, maar hulle eindig nie so goed. Die partykeer is het weer die omgekeerde. Baie keer begin mense op 'n baie horing plek, maar hulle eindig great saam met die Here. En ek wil volgende net so 'n bietjie 'n storie aan julle voorhou wat my nogal baie laat dink het aan hierdie geestelike realiteit. Net bietjie iets uit die kultuur uit. Ek weet nie wie al Dune 2 gesien het. Ek kan bietjie sien wie Dune 2 al gaan kyk. Okay, so 'n paar van julle, wie Dune 1 gesien? Okay, meer van julle. Ek het gedink 'n bietjie vinnig dalk vir julle. Maar julle sal nog kyk, ek weet. Late bloomers, maar julle kom altyd daar. En dit is, ek bedoel, dankie net vir Dune, hulle het die flieks gered, hulle en Tom Cruise. Dit is net lekker om in 'n movie te sit, wat 'n goeie fliek is, wat daar nie een of ander ideologiese nonsens in is, soos woke of wat ook al nie, dit is net 'n goeie, goeddeurdagte, uitstekende, well-directed movie. En ek gaan net julle vinnig, die vriende wat nog nie gesien het nie, of wat in die boeken gelees het nie, ek gaan spoil nie, maar ek wil net vir julle so bietjie sê, die van julle wat die goed nie ken nie, van die begin af is daar, die hoofkarakter is Paul Atreides, en hy is van kleinse word, hy is soort van gegroom, as 'n type van 'n Messias figuur. Dune is 'n science fiction reeks, so die van julle wat nie science fiction buffs is nie, dis dat ek nou nie vir julle nie, maar heng, ek kan nie vir julle sê, mis julle uit, dis redig so 'n goeie movie hierdie, en Paul Atreides word van die kleins af gebroem, as hy is die Messias figuur, maar daar is hierdie inherente nederigheid in hom. Hy wil nie eintlik die Messias hê nie. Sy pa sê vir hom, dis heel moontlik hy wat die gestuurde is. Sy ma sê vir hom, is beslis jy. Sy ma glo kwaai aan hom. Later glo al die mense met wie hy saam is, glo dit van hom, veral in die tweede movie. Maar hy, dis nog steeds vir hom bitter, bitter moeilik, want hy het hierdie nederigheid en hy weet hoe gevaarlik mag is. Dit is wat hom laat goed begin. Hy weet hoe gevaarlik power is. En hy weet hoe party leiers, hoe party mense goed kan begin. En uiteindelik kan sleg eindig. En op hierdie slide wat julle nou sien julle hoe dat hy, nee, nog die vorige een, Wilan, een wat jy opgehaat het, sien julle hoe dat hy onseker is oor homself en hoe sy girlfriend Shani vir hom sê, I will love you for the rest of your life if
you'll stay true to who you are now. As jy hierdie nederigheid behou, as jy op hierdie pad bly waarop jy is, dan sal ons verhouding hou. Maar dan sien jy in die einde van die tweede fliek, en weer eens, moet nie waar, ek gaan niks weggee nie, maar jy sien wel in die einde, hoe dat hy struggle met die hele idee van power, en dat hy net soveel struggle oor met power as die mense oorweer het gevrees het. En nou jy verskielik is jy nie meer seker nie. Hierdie ou het goed begin, gaan hy regtig goed eindig, met al die mag, wat hy nou ewe skielik het. En dit bring ons by ons tekstgedeelte vanmôre. Want dis Israel se story die laaste tyd. Hulle het goed begin saam met die Here. En iewers het goed na hulle kop toe gegaan, hulle het die plot verloor vir al die magtiges, vir al die rykes, vir al die leiers. Dit sien ons volgens se gelykenis. Het die plot verloor langs die pad. So ons het vir julle, ek het vir julle die 83 vertaling, ek moet vir julle sê, ek het voorheen een keer vergeet om my Bybel te bring, maar ek het ook nog volgende twee gebring, net om seker te maak, ek maak op. Ek gaan net nie ene uit die ander netjie lees, maar hierso, ek het vir julle die 83 tekst, het ek vir julle op die skerm, julle kan het volg, maar ek lees vanoggend saam uit die nieuwe testament, wat Stefan Joubert en Jan van der Walt vertaal het. Dit gaan in hoofdstuk 22 vers 1 tot 14, en dit gaan oor vers 1, Jesus het nog gelykenisse vir die mense vertel. God se nuwe wêreld kan hiermee vergelyk word. Met ander woord, God se koninkryk, praat oor die koninkryk, is heeltemal reg daar in die 83 vertaling. God se koninkryk kan hiermee vergelyk word. Daar was 'n koning wat 'n bruiloftsfees vir sy seun gereël het. Toe alles vir die fees reg is, gaan roep hy sy werkers en die mens, gaan roep sy werkers en mense wat uitgenooi is, maar hulle wou nie kom nie. Wat baie weird is. Ons gaan nou daaroor praat. Hy stoot toe weer van sy ander werkers met die boodskap: "Gaan sê vir die genooides, alles is reg vir die fees om te begin." Dit beteken eintlik die kos is warm. Die ete is reg, 'n spesiale ete is voorberei en die kos staan reg, kom hou bruilofsfees. Maar die uitgenooides het hulle nie daaraan gesteer nie en weggestap. Die een is na sy landerye toe en die ander is na sy besigheid toe, ander het selfs die werkers hardhandig hanteer, hulle geslaan en doodgemaak. Die koning was woedend hieroor en het dadelik sy soldate daarin gestuur, hulle het van daardie moordenaars ontslaag geraak en hulle dorp afgebrand. Toe gee hy sy werkers 'n opdrag. Alles is reg vir die bruilofsfees, sê hy. Maar die mense wat genooi is, was nie die uitnodiging werd nie. Gaan nou die strate in en nooi almal voor die voet na die bruilofsfees. Daardie werkers is weg die straat in. In die Grieks dan letterlik, jy kry eintlik die idee dis hierdie klein nou straatjies, die agterstraatjies. Die slegte buurt, hulle soontoe, om mense daar te gaan haal. Hulle het almal wat hulle kon kry by mekaar gemaak, of het nou slegte of goeie mense was, baie interessant daai, of het nou slegte of goeie mense was, die bruilofsaal het byna oorgeloop van mense, die koning was toe in die saal om mense te verwelkom, wat daar aangesit het om te eet, daar merk hy 'n man op, wat nie die regte klere aan het vir die bruilof nie, en die koning vra hom toe, sê my toe, dat is dan letterlik, sê my vriend, hoe het jy hier ingekom sonder die regte bruilofsklere, die man het hom nie geantwoord nie, die koning gee toe aan die kelners opdrag, bind sy hande en voete vas. Het hy gesê, gooi hom buiten in die pik donker en daar sal hy huil en op sy tanden kners. Ja, baie is uitgenooi, maar die keuse het op min geval. Hierdie Afrikaanse vertaling sê, baie is immers groep, maar min is uitverkies, baie, baie bekende gedeelte in die Nieuwe Testament. So hier is 'n klomp, baie moeilike gedeeltes, nie eintlik nie, maar deeltes wat vir ons moeilikheid veroorsaak as ons dit lees. En so ons gaan so bietjie so oor 'n paar van die goedes gesels, maar net eers wil hersiening oor doen, wat die gelykenis weer een keer vir ons sê. Kyk die Here, ek dink as Jesus die dominee van Oosterlig was, sou jy al geloop het. Want hy sê dieselfde goed oor en oor en oor en oor en oor en oor en oor. Maar ons like het nie, want ons is kennis consumers. En Rolf, geef ons iets niets, so dat ons gewaal kan word en so dat ons thrill kan hee binnen, so dat ons die Here kan voel werk. En Jesus ging nie reg daar om nie. Hy sê net vir hulle dieselfde goed oor en oor. Dan op 'n baie kreatieve manier oor en oor. Hy sê dieselfde goed oor. En wat is dit wat hy oor en oor en oor sê? Net so 'n bietjie hersiening. Ons weet Israel het gefaal in twee areas. In die Ou Testament, eindig op 'n mislukking. Israel was ontrou in hulle verbondsverhouding met die Here. Hulle was ontrou in hulle verbondsverhouding met die Here. Hulle het nie sy heiligheid geag nie. Hulle het self nie genoeg vrug gedra nie. En tweedens, hulle het die nasies afgeskeep.
Dit het ons nou vir mekaar gesê, sondag na sondag na sondag, oor en oor. So as jy iets daaroor wil weet, enige van die vorige boodskappe sal jou net daaroor inlig en sal jou bietjie net daarvan vertel. So hulle het goed begin. En as jy vraag vir ons vanmôre, hoe kan ek en jy seker maak dat ons eindig nie soos Israel nie? Natuurlijk, nie allemaal in Israel eindig op een slechte plek. Die uitnodiging is nog steeds vir individuele Israëlieten om deel te word van die Heerse plan, maar die idee van Israel is nou so uitgebreid naar al die heiden toe. Trouwens, ek en jy, ons Afrikaners en Engelse mense wat hier onder sit, ons is van die heiden nasies wat die Heere nou ingesluit het. Ons is deel van die nieuwe Israel, die expanded Israel, as jy wil. En so, hoe kan ons maak, seker maak, dat ons val nie in dieselfde struik nie? Om dit te kan doen, net gou vier punte uit die gelykenis uit volgende. Die eerste enetjie is, God nooi ons na 'n bruilof. Onthou net dit, dit waar die Here jou uitnooi, dit wat jy aan moet werk, is in die eerste plek 'n bruilof, dis 'n fees. En weet nie of julle dit weet nie, Jesus' hoofboodskap in Matteus, Markus en Lukas is die koninkryk, eintlik in Johannes ook, alhoewel hy die woord, die term nie so baie gebruik soos Matteus, Markus en Lukas nie. Die hoofboodskap van Jesus was oor die koninkryk gewees, maar sy hoofmetafoor vir 'n lewe binnen hierdie realiteit van Godse regering, is die feesttafel, die etenstafel, bruilofstafel. Dis waarna ons nooi. En die Johannes evangelie maak hy 'n groot ding daarvan, want Johannes vertel ons net van 7 wonderwerke. En die eerste wonderwerk is die verandering van water na wijn by 'n bruilof. Dis verskriklik simbolies vir Johannes. Dit beteken, as jy intree tot hierdie verhouding met die Here, as jy wil hierdie pad stap saam met die Here, dan moet jy weet, dit is met hierdie frame of reference wat jy gaan leef. Jy is deel van 'n fees. Jy is deel van iets ongelooflijks. Jy is deel van die kosmiese party wat harder raak as enige ding in die geskiedenis. Want hier is liefde vrylik beskikbaar. Hier is genade vrylik beskikbaar. Alles is vir jou gedoen en hierdie gaan oor 'n verhouding. Bruilof gaan oor 'n verhouding, dit gaan oor intimiteit. Dis 'n feespartytjie, hoekom? Want wat celebreit ons? Ons celebreit 'n liefdesverhouding. Dit sien jy in Johannes 2, dit sien jy in hierdie gelykenis. Met ander woorde, die verhouding, die Here probeer sê, ek wil met julle 'n huwelik hê, ek wil met julle all the way gaan. Baie van ons flirt met Jesus, ons flirt met God. Ons duid om net. Party van ons is bietjie meer ernstig, ons is bereid om verloof te raak aan God, maar hy wil all the way gaan met ons. Dis sy commitment, daarom noem hy dit 'n huwelik. 'N bruiloftsfees. Want dis wat liefde doen, en in hierdie verhouding, in hierdie bruiloftsfees, gaan hy way, way verder as wat enig iemand nog ooit in 'n verhouding met iemand gegaan het. Hy het alles aan ons plek vir ons gedoen. Hy het die pad vir ons uitgegaan. Dit is sy commitment. Hy gaan all the way en hy vra en hy nooi ons uit en hy eis dat ons all the way met hom gaan. Wat ons het vir mekaar gesê in die begin van die jaar, liefde eis alles. Om te begin, date is fine, maar ons allemaal weet, dis nie waar die verhouding behoort te eindig nie. Verloof te raak is fine, maar ons weet, dis nie waar 'n verhouding veronderstel is om te eindig nie. As jy daar stop, dan is dit so af, okay, ons nie, of nie gefit nie, of jy weet, dit het nou maar net nie gewerk nie. Maar waar liefdes hou, is daar 'n huwelik, en daai huwelik word tot die einde toe gehou. And that, en om Engels te gebruik, that is worth celebrating. Die Here nooi ons, hy nooi ons nie na 'n rigiede, wettiese godsdienst, jy weet, en waar allemaal siermoensap drink in 'n lang donker gangiekie nie. Hy nooi ons na 'n feesttafel, te midde van ons sonde. Johannes 21, net nadat Petrus vir Jesus verraai het, hy en Jesus het nog glad nie saam gepraat nie, nog glad nie, hulle is op 'n boot, hulle vang weer vis, Petrus neem aan, okay, dis seker nou verby, en Jesus, hulle sien Jesus op die strand, hy spring in die water, hulle begin swem, en die ouens roei, en hulle kom allemaal daar aan, en wat is Jesus se eerste woord, en daar het hulle allemaal weggehardloop, het, by the way, ons is, ondink altyd aan arme Petrus, dat hy Jesus verloon het, maar allemaal het weggehardloop. En voordat hulle nail oor hulle mislukking, het hy vis daar op die vuurtjie, en hy sê vir hulle, kom sit, kom eet saam met my. Julle sonde kanselleer nie die feestelikheid van hierdie geleentheid uit nie. Ek wil steeds all the way gaan met jou.
liefde vra alles. In die eerste plek nooit die Here ons naar een verhouding toe, niet naar een godsdienstige rituele toe elke zondag nie. Hy nooi ons nie na een klomp recht en verkeerd nie. Hy nooi ons nie na een bepaalde moraliteit toe nie, alhoewel een deel daarvan is natuurlijk. En by the way, die Bijbel moet relationeel gelees word, hy moet door een verhouding gelees word, dat los om een baie theologische probleme op, met baie van die goeders waarmee ons groot issues het. En die hoogtepunt natuurlijk van hierdie hoofdstuk, kry ons in hoofdstuk, net een verder in die hoofdstuk, waar Jesus sê, jy moet, die grootste gebod is om God lief te hê met jou hart, siel en verstand, en om mense lief te hê soos jouself. Daar is Israel, wat hulle gemis het, is in een netedop saamgevat, they missed all this. Dit gaan oor liefde van God, het gaan oor een bruiloft, het gaan oor een huwelik, het gaan oor een verhouding. Die Here wil nooi jou na ontzettende diep intimiteit saam met hom. En dit is die mental realiteit van die koninkryk. Dis wat Jesus sê, dis die mental raamwerk waarbinnen jy leef en waarbinnen jy elke dag loop. Jy het een materiële realiteit wat anders is, maar jy kan goed deal met die materiële wereld, met al sy nonsens, met al sy potholes, met al sy loadshedding, met al sy drama by die werk, met al sy werkloosheid, met al sy goed, as jy in die mental framework leef van ek leef binnen in 'n bruiloftsfees. In die hele geskiedenis wat ek nou beleef, die ware realiteit loop uiteindelik op dit. En net nou as ons na die diens hier buiten die babetjies gaan doop, en ons gaan ons doop vier, dan celebreit ons hierdie verbondsgetrouheid van die Here. En ons gaan saam met allemaal celebreit wat hulle doop gaan vier net hierna. Die tweede punt kortliks is dit, sorg dat die seun jou fokuspunt bly, en dat die verhouding tussen jou en hom vrug voortbring. In die gelykenis sien ons, dat hierdie koning, Lukas kies het anders, hy sê net, 'n man met 'n seun, dis ook fijn, maar Matteus praat met Jode, hy wil seker maak, hulle verstaan die koninkryk van God recht, die koningskap van God, in die Oude Testament was 'n major thema gewees, en hy sê, 'n koning het 'n seun gehad, en die seun in hierdie gelykenis is die fokuspunt. Hy is die een waarom allemaal gaan. Die mense wat 'n verhouding het met die seun, die een wat die seun ag as die Messias, hulle kom na die bruilof toe. Die mense wat die seun respekteer, hulle kom. Die seun staan sentraal. Het is altyd interessant hoe baie liberale teoloë sê, Jesus het nooit, hy het nooit geclaim dat dat hy die weg is nie, hy het nooit self geclaim dat hy regtig die Messias is nie, hy het self nie regtig geweet nie, hy is self nie regtig God nie, dan denk ek, dit is my baie, baie snaaks en interessant, wat in hierdie tekstgedeelte, trouwens Tim Keller sê die volgende, hy sê, Jesus se teaching, trouwens, dat die loof wat sê, ek denk aan James Dunn, wat sê, Jesus het oor die koninkryk gepraat, Paulus het oor Jesus gepraat, het gesê, Paulus en Jesus verskil fundamenteel van mekaar, nou, alhoewel James Dunn een baie goeie theoloog is, ek hou baie van sy goed, is dit nie helemaal waar nie, Jesus het van die koninkryk gepraat, natuurlijk, maar as jy die tekst kyk, dan sê Tim Keller, Jesus' teachings, die inhoud van sy lering was selfgesentreerd, let wel, nie egocentries nie, en verseker nie, selfsugtig nie, maar self gesentreerd. Hy self het gesê, ek is die Messias. As hy in Markus 2, wat ons vroegte evangelie is, sê, hy is die bruidegom, en hy is nou by hulle in die Oud Testament, was die bruidegom, was net God die bruidegom gewees van Israel. As hy sê, hy is die Here oor die Sabbat, in die Oud Testament was net God die Here oor die Sabbat, allemaal het geweet. As hy in Markus 2 sê, die seun van die mens kan nie die mag om sonde te vergewe, net God kon sonde vergewe in die Oude Testament. Maar dan word die stories wat Jesus vertel, en die stories wat Olom vertel, het plaas hy homself binnen die sentrum van sy eie theologie. En C.S. Lewis het gesê, daarom kan ons nie net sê oor Jesus, hy was nie regtig God nie, hy was nie Messias nie, hy was 'n great leraar. C.S. Lewis sê, dit werk nie. Want hy sê, want Jesus het self gedink dat hy God is, hy het self gedink dat hy die Messias is. So as hy dit nie was nie, was hy of een leenaar, of hy was mal. Hy het regtig gedink hy is, maar hy was nie. Maar hy was nie nice nie, hy was nie cool nie, hy was nie worth following nie. Die seun is sentraal. Jou toegang na God drie enig toe is deur die seun. Trouwens, die Heilige Gees
Mensen sê baie keer, ja, ons moet baie meer oor die Heilige Gees spreek. Ja, ons kan dat, maar die Heilige Gees wil homself nie voorop stel nie. Die Heilige Gees wil oor Jesus getuig. Hy wil Jesus centraal stel. En dan wil hy dit dat vrug dra in ons levens. So wat is die alternatief in die gelykenis? In die gelykenis dan sien ons dat daar's mense wat die seun eintlik verwerp, die ouens wat ongeërgd is, met ander woorde, hulle loop weg, hulle is besig, hulle gaan terug na hulle besigheid toe, hulle gaan terug na hulle plekje op die platteland. Dit is natuurlijk ryk mense, want daai mense wat in daai dae het meeste mense bitter min gehad, so die mense wat plekjes in die platteland gehad het en wat besighede van hulle eie gehad het, dit was die rykes. En hulle is die ongeërgdes. Hulle is die ouens, hulle skiet Jesus nie af nie. Hulle sê nie ons is teen hom nie. Hulle sê nie ons is kwaad nie, ons wil nie gaan nie, maar hulle minag die seun. Want jy moet onthou daai dae as 'n koning jou uitnooi vir 'n bruilof en jy gaan nie, dis 'n ongelooflike klap in daai ou se gesig. So die ryk mense is self-sustained. Hulle sê ag ek het niks, ek het, weet ek het dit nie nodig nie. Ek is hulle is nie lelik nie. Hulle is net I don't really care. I don't really care. En dan kry jy terloops ook die ou wat die verkeerde klere aan het hier by die bruilof. Wat beteken dit? Dit beteken dat selfs in die kerk in as deel van die mense is daar mense wat insneek. Hoekom is die Here so hard op hierdie ou? Hy het die regte klere aan. Jy moet verstaan dat die weldoeners van daai tyd en 'n koning was altyd 'n weldoener. 'n Weldoener het klomp arm mense aangeneem soos wat eintlik as die ontvangers van sy goedheid en hy het hulle ondersteun finansieel. Hy het 'n klomp goed vir hulle gedoen en wat hulle dan in terug vir hom moet doen is hulle moet hom net nie embarrass in die openbaar nie. Hulle moet sy naam hoog hou en waar hulle ook al gaan moet hulle sy naam verheerlik en vertel hoe great hierdie weldoener vir my is. En in hierdie teks word God geskets as die weldoener. En hierdie ou kom met vuil klere, dis die idee, hy kom met vuil klere na bruilof toe. En selfs die armes van die arme mense, selfs die klein boere op die platteland, het 'n stel goeie klere gehad wat hulle na bruilof toe gedra het. Hierdie ou het nie daai klere aan nie, hy's wel daar, maar hy kom van selfsugtige redes, hy wil kom eet, en hy ag nie die, hy stel die seun, hy minag die seun in 'n disrespek, die seun. In ander woorde, hy ag nie hierdie verhouding nie. Hy ag nie die verhouding nie. En dit sê ook vir ons baie oor die gemengde aard van kerk wees. Die ouens gaan in die straat toe, hulle nooit die goeies en die slegtes. En binne die kerk kry ons, is daar van ons, dis ook ons vanoggend hierdie praatjie het, om te sê, hoe kan ons seker maak, ons is nie die ou wat met die verkeerde klere ingekom het nie. Want baie mense sneak in, maar daar is geen vrug in hulle lewe nie. Hulle dra nie, ek bedoel, in Openbaring 19 en vers 8, dan word daar geskets, hoe die klere wat ons aan het, is die geloofsgeregtigheid en die dade en die lewe van geregtigheid wat ons leef. So dis simbolies daarvan. So hierdie ou, hy sê, nie, ek is in, hy sê, hy is aan die seun verbind, maar hy tree glad nie so op nie, sy werke toe, en het absoluut glad nie, daar is geen commitment nie, hy glo nie in hierdie alles of niks ding van liefde nie, hy is nie daar vir die liefde vir die seun of die liefde vir die koning nie. Hy is uit en uit daar vir homself, hy wil die godsdienst misbruik. En by the way, weet, baie van my skeptiese vriende sal altyd sê, ja, weet, die kerk is so gemors, hoe kan, natuurlik is die kerk gemors, want hy nooi sondaars. Natuurlik stel mense mekaar te leer in die kerk, want jy nooi sondaars om deel te word, jy nooi goeie sowel as slegte mense. En hierdie deel sê duidelik vir ons, daar's ouens wat insneek, hulle het vuil klere aan. Dit beteken, hulle gaan nooit regkom nie, hulle gaan altyd vuil bly, hulle gaan nooit verander nie, maar hulle is deel van die kerk, en dis wat genade is, ons nooi steeds allemaal. En dit is waar Eugene Peterson sê, hier so in, in sy message, het hy so 'n stukkie voor die Jakobus evangelie, dis nie op die bord nie, so ek gaan dit net vir julle lees. I say, when Christians and believers gather in churches, everything that can go wrong sooner or later does. Outsiders, on observing this, conclude that there is nothing to religion business except perhaps business. And dishonest business at that. Insiders, as ons, see it differently. Just as a hospital collects the sick under one roof and labels them as such, the church collects sinners. Many of the people outside the hospital are every bit as sick as the ones inside, but their illnesses are either undiagnosed or disguised. It's similar with sinners outside the church. So Christian churches are not, as a rule, model communities of good behavior. They are rather places where human misbehavior is brought out into the open, faced, and dealt with. Dis die kerk. Natuurlik is ons nie volmaak nie. Natuurlik gaan ons mekaar teleerstel. Maar dis fyn. Ons is iewers hier op pad. Ons is nog nie daar nie. Ons is saam met die Here, ons is gered, ons is deel van hierdie verbondsverhouding, ons is deel van die huwelik.
maar ons is nog nie daar nie. En partij van ons is so onegg, dat ons dalk gat nie regtig deel van die Here se koninkryk is nie, maar dis wat genade is, het sluit allemaal in en het nooi allemaal voortdurend uit om seker te maak, om in hierdie vier punte te dink en te sê, kom ons maak seker ons leef vir die Here. Die derde punt, terug na die tweede punt toe. Ongeërgdheid is die een ding, maar rebellie is die ander reaksie wat mense het. Dan sal mense wat hierdie slawe wat die boodskap van uitnodiging stuur, wat die ouens doodmaak. Nou, dit beteken dat onder 'n koningse gesag, as hulle jou mense doodmaak, beteken dat hulle begin rebellie. Hulle kom in opstand. Hulle aanvaar nie die koningse gesag nie, hulle gaan nou hulle eie ding begin, hulle gaan nou hulle eie movement begin, hulle eie revolusie begin, en daar's moeilikheid. En dit is hoekom dit so haas klink, dat hierdie koning gaan sien die ouens reg, en hy brand die stad af, want dis hoe die gedeel het, daai ouens maak net moeilikheid, en hulle maak 'n klomp mense dood, dis die staat ingryp op kriminele gedrag. Dis basies eintlik wat dit beteken, waarop daai teks sin speel. Goed, nou die derde punt, dankie Milan, is rebellie en ongeërgdheid het oordeel tot gevolg. Rebellie en ongeërgdheid, met andere woorde, mense wat nie reageer op die boodskap nie, wat na hulle plaas toe teruggaan, wat na hulle besigheid toe teruggaan, hulle gaan nie, dis alles vir hulle cool en wel, maar hulle stel nie belang nie, of mense wat in direkte rebellie is, het oordeel tot gevolg. Het klink een bietjie harsh. Oordeel, net die met die ouwens, jy weet, en ek moet eerlijk wel sê, dis deel van die, ek persoonlijk hou nie van oordeel nie, ek haat om oor oordeel te praat, ek like het nie, ek is includer, man, ek wil die ouwe moet samen hand om die lijf staan en kumbaya sing, rarig, ek wil niemand uitsluit nie, ek haat om hier oor te praat, maar ek dink dis ook teken van echtheid oor een rechte wereldbeskouwing, as jy nou op rechtheid in een wereldbeskouwing hang, en as ding in jou eie wereldbeskouwing, wat jy nie van hou nie, betekent jy is heel waarschijnlijk op recht en op rechte pad, want as jy alles kies, een theologie kies, een Messias kies, net wat jou pas, dan moet jy iwers weet, jy sit die pot waarschijnlijk iwers mis. Dit het oordeel tot gevolg, maar weer eens, wat is hierdie oordeel waarvan God praat? As jy die Bybel relationeel lees, dan verklaar dit 'n klomp ongemaklikhede, nie heeltemal alle ongemaklikhede, maar dit verklaar 'n klomp ongemaklikhede oor oordeel en oor hel. So, wat is die gepaste reaksie in 'n verhouding waar alles net vir die een kant afkom, en daar's tot in die einde, tot op 'n finale punt, geen reaksie van die ander kant af nie? Wat is die normale ding? Jy laat die persoon gaan. Dis wat oordeel is. God laat gaan. En hier sou jy wat basis in die evangelies vier metafore gebruik vir hel. Ons kry drie van die vier in hierdie teks. Duisternis, huil en tannekners. Die ene keer wat uitgenaamd word is vier. En terloops, as jy 'n goeie artikel oor die hel wil lees, wat mooi verduidelik hoe dit werk en hoe hierdie vier metafore werk, as 'n artikel van Tim Keller, ek haal hom nou tweede keer aan, Die artikel se naam is The Importance of Hell. En hy verduidelik baie, baie mooi wat het die vroeë kerk bedoel, wat het die Bybel bedoel, wat het Jesus bedoel as hy gepraat het van hel. So, met ander woorde, as iemand jou pursue met sy liefde, en daar's 'n consistent lack of commitment, dan laat jy uiteindelik, wat liefde liefde maak, is jy daai persoon toelaat om dan hulle eie gang te gaan. Daarom in Romeine 1 praat Paulus drie keer, hy sê in 1 vers 18, God openbaar van die hemel, sy toren, dan word sy oordeel oor al die godeloosheid, en dan is daar drie dinge wat hy sê, God gee hulle oor aan 'n perverse lewenstyl, hy gee hulle oor aan perverse gedrag, seksueel perverse gedrag, en daar is, hy gee hulle oor aan hulle eie verdraaide opvattings, so dat hulle sal glo en doen wat onbetaamlik is, daar staan letterlik in die grondtaal, staan daar, hy gee hulle oor aan onvanpaste denken, met andere woorde, omdat mense God so lang weerstaan, en die waarheid onderdruk, verloor hulle die vermoë om waarheid te kan identificeer, hulle verloor het deeltemal, en God gee hulle oor aan hulle eie verstand, aan hulle eie wil, en hulle sê, dis fijn, nou kan jou wil geskiet, maar moet nie dink, jou wil gaan 'n great plek wees, om te wees nie, en dis die waarskuwing. Hel is die gebrek aan 'n verhouding, en dis wat van duisternis iets vir ons sê, duisternis vir 'n Jood was altyd simbolies van verhoudingsisolasie, nou is ook op my eie, saam met die mense wat
dit, wat niks wil wees nie, maar wat mensen nie verstaan nie is, hoe meer en meer en meer God jou oorgee in jouself, tot enig met sy wederkomst finale oorgawe, dan beteken dit, God onttrek sy beeld totaal en anhand van jou. Nou het mense nie meer die vermoe om lief te hê nie, of om liefde te ontvang nie. Jy het nie meer die vermoe om mens te wees nie. Jy het nie meer die vermoe om vreugde te beleef nie. Jy het nie meer die vermoe om te celebreit nie. Als van Godse beeld, gaan nou saam met God. Heil, hierdie is nie een hartseer heil nie terloops, jy sien het recht door die Nieuwe Testament tot by openbaring, hierdie is een gefrustreerde heil van, jy weet, dit gaan eigenlijk saam met tannekners. Tannekners kom van Psalm 112 af, vers 10, daar so staan, dit is eigenlijk een hele tekst wat praat oor die gelovige mense, hoe great het gaan met die gelovige, hoe die Here die gelovige ontmoet en eindig, net met die heel laaste vers, en sê, die godelose sien dit raak, aan woorde die lewe van die gelovige en raak ontsteld, hy kners op sy tanden van machteloosheid, van die begeertes, van die godelose af, kom daar niks. So as Jesus sê, en gooi iemand in die buitenste duisternis, wat beteken dat jy haal hom uit die verbondsverhouding uit, jy sit hom op sy eie, en daar kners hy op sy tanden, daar doen hy precies wat ongelovige mense permanent doen, hulle kners op hulle tanden, hulle, daar is een clash van machte hier, hulle hou nie van die gelovige mense uiteindelik nie, en hulle huil van frustratie, want hulle sien, en wat hulle sien, is iets waarvan hulle nie hou nie. En terloops, dis hierby, wat die woorde van die uitverkiesing saamkom, min is geroep, baie is geroep, maar min is uitverkies. Wat beteken dit? Nou, dit kan nie beteken deterministische uitverkiesing nie. Wat beteken deterministisch? Dit beteken nie, ek weet, so die Here vat een klomp individue en hulle kies hy iewers een, en hierdie ons kies hy nou nie, en dis nou maar net taf. Onthou net, hierdie moet een context gelees word. Wat is een context is hierdie? Die hele rest van die context van hierdie gelykenis is juist vrye wil. Hierdie mense word uitgenooi, en dan word hulle nie, en word hulle weer een keer uitgenooi. En in termen van die vorige tekst, word hulle weer een keer uitgenooi. Dis juist die koning wat mense nooi, so daar is een geweldige verband hier, tussen die verantwoordelikheid en die, van die keuse van die mens, en vrye wil, wat is het precies? Nou, die term, baie is geroep, min is uitverkies, was een rabbinische term gewees, en daai min is uitgekies, was wat hulle noem een apokaliptiese term, jy krijg baie daarvan in die boek Openbaring, bykie daarvan Daniel en Esegiel, en bykie in Matteus 24 en 25 ook, ons gaan nog later daarby kom. Dit is een manier waarop mense gesê het, een apokaliptiese taal gebruik, waarop die Jode gesê het, God alleen ken die getal. God alleen weet, wie gaan uiteindelik deel wees van hierdie groep mense. Ons het hierdie ding die jare so verkeerd geïnterpreteer. Het beteken ook, die uitverkiesing was altyd as groep, die Here het een groep uitverkies. Israel was uitverkies in die Oude Testament, maar nie allemaal binne Israel was gered nie, en nie allemaal buiten hierdie volk was ongelovig nie, baie tot geloof gekom in die godsdienst van Israel. Net so is het, God het die, ons as nieuwe Israel, nou ons is as een groep gekies. Nou hier is ek as een individu. Ek hoor die stem van die Here, soos in hierdie gelykenis. Ek reageer, ek kom na die Here toe. Wat gebeur nou met my? Nou word ek as individu deel van hierdie groep, wat as een groep uitverkies is. Dis wat hierdie tekstgedeelte beteken. En dit, so oordeel in hierdie opsig, is basically die Here, wat die ander persoon hoor, hy het gesê, so met julle bid, laat u wil geskied, maar ons gebed is, selfs binnen die kerk, is sommige mense, hopelijk baie min van hulle, maar as sommige mense wat kerk te kom, wat sê, ja nee, ek bid het nie meer, maar eintlik gaan het oor my wil. En hulle gebruik godsdienst eintlik nie om hulle om een stemp op hulle eie wil te plaas, want ek is mos nou godsdienstig, so nou is my wil eintlik okay. En so vir sulke mense wat sê, Here laat my wil geskied, sê die Here uiteindelik, okay. Dis oordeel. Die Here sê, okay. Jou wil kan geskied. Dis 'n scary gedagte. Ek en my vrou praat gereeld oor die gebede wat ek, maar ek weet nie of sy dit so baie soos ek bid, maar die gebed wat ek, die Here oorpleit, as ek sê vir hom, Here moet my net nooit oorgee aan myself nie, moet my nooit oorgee aan my eie wil nie, want daar lê net vernietiging. Moenie dat ek op my eie insigte staat maak nie, asseblief.
En ek weet die Here is met my. Ek weet ek is die Here se kind. Ek weet hy het my vast in sy arms. Ek weet het is finaal en maar is steeds 'n ding wat 'n mens dink ek behoort te bid en om te behoort te vra. En binnen die verbondsverhouding is ons veilig saam met die Here, maar dit beteken nie ons moet nie hieroor dink nie. Ons moet seker met Israel net goed begin. Maar het nie goed geëindig nie. En volharding is in die Bybel 'n baie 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 belangrike tema. Volhard. Maak seker jy dra vrug. Wat se vrug is dit? Glo in die Here Jesus. Hou vas aan hom, want ons word net uit genade, net deur geloof alleen gered. Maar hoe weet ons daai geloof is standhoudend? Daar kom dade daarmee saam. Daar kom commitment. Daar's 'n gewaarwording van hierdie se liefdesverhouding en daarom vra hierdie verhouding alles van my. En al faal ek baie keer, is alright. Maar solank ek aanhou probeer, solank ek ten minste op die pad is, is dit reg, dis okay, is fine. Met jou gebrokenheid, met jou nonsens, met jou sonde, maar at least is jy op hierdie pad. En in die vierde punt is dit. Die verhouding kan altyd, enige tyd herstel word deur bekering. Dis eintlik die Here se punt oor Israel, hierdie laaste klomp teksgedeeltes, vanaf hy die intog in Jerusalem af gedoen het, is... Dit is eintlik 'n oproep op Israel en op almal, op die heidene, op die nasies, op almal, bekeer jouself. As jy enigsins twyfel, kom net na die Here toe. Alle droogmaak, alle sonde, alle disconnections kan reggestel word, alles. Dis die goeie nuus van die evangelie. Jy hoef nie nog 'n offer te gaan bring nie, jy hoef nie eens 'n perfekte lewe te leef nie. Jy hoef net een ding te doen, bekeer jouself. En wat beteken dit? Dit beteken jy sak op jou knie en jy sê vir die Here, ek bely hierdie sonde en daai in my eie selfsug en my eie willigheid en ek bely hierdie goed voor U en Here help my om vrug te dra en jy draai terug na hom, dis al. En jy staan op van jou knie af as jy 'n nuwe mens. En hoekom ons dit elke keer in 'n diens noem, is, hierdie is 'n daaglikse ding wat moet gebeur. So die, uiteindelik is die doel van hierdie teks om vir ons almal te sê, vir Israel, die etniese Israel, ons as heidene, wat nou eintlik deel van die nuwe Israel is, is ons almal, kom. Kom na die bruiloof toe. Jy is genooi. Ja, die meeste van ons is klaar daar. En die Here is bly oor ons. Ons moet seker maak, ons vervul Israëls rol, ons getuig teenoor die nasies, van God se liefde, van sy goedheid. Ons sluit niemand uit nie. Want is net hier in die verbondsgemeenskap wat hulle die beste God se liefde kan beleef. En daarom eindig Openbaring 21 en 22 eindig op die volgende. Openbaring 21 en staan daar, Johannes skryf, toe het ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, dis die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see het nie meer bestaan nie. Moenie worry nie, dit beteken net die chaosmagte wat gewoonlik binne die see is, het hulle geglo dit bestaan nie meer nie. Beteken nie jy gaan nie 'n strand wees nie. Moenie stres nie. Nou is baie mense dink, "Waar gaan ek vakansie hou? As daar nie 'n see is nie." Ek het die heilige stad, hoor nou, ek het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, dis ons, is die woonplek van die gelowiges, van God af uit die hemel uit sien afkom. Die stad was gereed soos 'n bruid wat vir haar man versier is. In Openbaring 22, paar verse verder, staan daar, die gees en die bruid sê, met ander woorde, dis God se gees wat oor Jesus getuig, en ons is die bruid, ons sê kom, elkeen wat het hoor, moet sê kom, elkeen wat dors het, moet sê kom, elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet dit kom kry, verniet. Die Here se boodskap aan ons allemaal, in die hele wêreld is kom, en ons boodskap saam met die gees, saam met hom aan die wêreld is kom, allemaal wat wil, kan kom. En daarom, as ons smag en verlang na die Here, dis God se boodskap aan ons hierdie en is ons boodskap aan die wêreld. Kom Jesus, kom. En ons en dis in die res van die wêreld, voordat hy kom, kom kry verniet. Dis vir jou, is vir ons. God, ja, God eis baie van ons, maar die rede is omdat dit 'n liefdesverbond is waartoe ons toetree. Liefde is nie liefde as ons nie poog om ons lewens te gee nie. Jy weet, vir jou man of vir jou vrou of vir jou kinders, sal jy 'n bullet vat. Jy sal nie eens oor dink nie. Want dis net wat liefde doen. Dis waarvan God praat. Hoekom sal jy nie als gee nie? Want ek nooi jou na verhouding. Ek nooi jou na 'n bruilof.
Heer Jezus, ons Vader, Heilige Geest, ons kom, word verheerlik deur ons levens in Jezus' naam. Thank you.
terwijl hulle net so staan, net vir so 'n minuut of wat, ons wat volgend ons doop gaan celebrate saam met die Here, ek gaan net vir julle een of twee reëlings gou gee, dit gaan my net 'n minuut vat. Die eerste een is, dit vind plaas, die van julle wat volgend julle doop vier, as julle uitgaan, as julle gaste is volgend, of julle is nog nie lang hier nie, hier op in die trappe, daar waar die grasperkie is, net voor die kerkkantoor, daar gebou wat sê Caritas, dit gaan daar plaasvind. Ook die kleintjies wat gedoop gaan word, ons hele paar babetjies wat gedoop gaan word, ons gedink, aangezien ons anyway doopviering daar doen, kom ons doen dit nie in die diens volgend nie, kom ons doen dit lekker daar buiten, dit gaan awesome wees, so al die gaste, julle wat van ver af kom, as mense van Nederland af vanmorgen, yo, dit is so lekker om allemaal hier te hê, en so op die grasperkie. Dan, mense kan julle badkamers gebruik, bo en onder, in die Caritas gebouw, sowel as in communitas, bo en onder enige plek, waar julle ding sien met een mannetje of een vrouwtje op, wel, as jy mannetjes met jy mannetje gebruik, as jy vrouwtjes met jy vrouwtje gebruik, verkieslik, moet nie ingaan waar jy nie moet ingaan nie, maar julle kan daar gaan aantrek, ons gaan nog so ruk gee, so halfse kant, gaan ons, wil ons graag begin daarmee, dan die mense wat vir die eerste keer gedoop word, dan oor mense wat nog nie eens babetjies gedoop is nie, as julle net by die toonbank vir ons julle name kan kom gee, ons net julle details kry, sal ons dit ongelooflik waardeer, en dan is daar vir oggend 'n gebedspan, by die toonbank, nie hier waar het gewoonlik is nie, dis daar bo in Caritas in die kerkkantoor, is daar, daar is mense om saam met jou te bid, sommer tydens die ceremonie, voor jy, gaan vir jou doopviering, of na die tyd, net soos wat jy wil, jy kan in jou nat gewaad daar gaan sit, en mense sal saam jou gaan bid. En dan die rest van ons, wat net gaan saam kuier op hy selle area, ja, ek bedoel, die doopviering is hier vir oggend, so kom en celebrate het, saam met ons koppie koffie, saam met die mense, maak my net vir hulle rye, daar is nie baie mense vir oggend nie, meer mense vanavond, maak my net vir allemaal spuis, so dat ons dit lekker allemaal saam kan geniet. Dan gaan ons die Here se seën oor mekaar uitspreek, die Here seën sy geliefdes, hy seën sy bruid, die mense vir wie hy lief is, en wat wat nie amazing is om deel te kan wees van die Christelike kerk, dit wat Jesus se lewe voorkom gee, dit is net amazing. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die liefdevolle, en krachtige werking en teenwoordigheid van die Heilige Gees is by julle elkeen, en allemaal antwoord, Amen.